ek's Lisa, Mary-Royane, en ek bachelor is hy sprit, jy nie hoef nie. Vandaag lyk ek ratchet, want my een naal is af, maar is okay. Ek drink koffie, want is dinsdag, so ek kan nie nou gesyp raak nie. So welkom by my episode 7, recap. Is amper die einde, net of 5 episodes. So hierdie episode begin bietjie anders en ek like dit, want dit begin regtig boring raak. So hulle begin dadelijk waar al die meisies buite sit en hulle like oulik en Jason kom uit, maar hy het nie 'n date kaart nie. Jason comes out and doesn't have a date card on his hand. So dit is almal soos, what's happening? I'm gonna be giving to you in sort of a musical way. En ek was baie bang Jason begin van sing, want as hy kon sing, sou hy nou al famous daarvoor gewees het en nie 'n presenter op die Bachelor gewees het nie. En dan sing al die meisies alweer. Hopelijk is dit die laaste keer. Dan vind ons uit Callum Scott gaan vir hulle sing en toe sê ek honestly soos, wie? Callum Scott himself is here. En hulle gaan basically erger te kere oor hom as oor die actual bachelor. Meisies. Dan sing hy die liedjie wat elke keer as hy op die radio kom hier die kanaal verander. There goes my heartbeat. Maar to be honest, ek het hoendervleis gekry. En dan kry Jenna a 101 en ek het geweet. Jenna. Soos, sy gaan totally top 3 wees. Hoor, sit in my naas vast. Dan kat hulle na hierdie weird scene waar die twee Michelle's, so dit is nou Tanny Michelle en Hoof Meisie, sit in gesels en hulle bespreek hulle verhoudings met diezelfde ou. All 8 ladies, yeah. I can say there's something big. En toe besef ek dat dit is al 5 minute in die hele program en Lee het nog nie een keer gepraat nie. Hulle kon daarom aan die begin vir ons Kaal Bolife scenes gegeet. I mean, come on. Cool down op Jenna en Lee's date. Vat hy haar na sy apartment toe waar hy bly. En ek was net soos, hallo. Let's go to our suite upstairs. En dan sê hy vir, I'll be cooking tonight. Maar dan 2 sekondes later sê hy vir, okay, snij nie hierdie mokke goed, die slaai doen, goed dit doen dat. Tenminste gestel hulle dan lekker en vir 'n slag lyk dit nie awkward nie. Maar lol, dan sal hierdie scene wat hulle letterlik maak asof dit romanties is dat hulle saam gas rasper. Finishing touch. Oh, I mean, ek love gas, so vir my is dit seker maar romanties. So terug by die huis sien ons wie gaan op die group date en letterlik almal gaan op die group date behalwe Yuzan. Afrikaanse meisie. Am I not on the date? That's the date guy. Maar ek voorspel dat sy in die volgende episode 'n one-on-one gaan hê met hom. Terug by Jenna en Lee, sê hy weer van mok vir jou oor. En ek was letterlijk soos as hy weer een roos gaan vat en het in een gezicht gaan vroetel, gaan ek dit verloor. Maar daarom nie, hy geef al hangerkie. En dit was cute, behalwe soos hy maak het vast om haar nek, soos terwyl sy oor op die balkon staan en ek was het soos, moet nie om dat val nie, moet nie om dat val nie. Okay, now you can open. En daarom laat val hy nie die hangerkie nie en hy geef vir haar roos as wel. Aww, thank you. Dan kom sy terug na haar date by die huis, okay? En ons ken al hierdie setup. En dit is net so hilarious, want letterlijk niemand is meer excited nie. She's got that post-Lee glow. Ugh. Volgende dag kom hulle aan by hierdie veld en ons stond soos hierdie klein dodgy vliegtuigie. En ons hoor, hulle gaan uit die ding uit moet spring. We'll be jumping out of planes and skydiving. Maak jy sok hoe verlief ek op iemand is nie. Ek val nie uit die vliegtuig vir jou nie. Ek is jammer. Ek bly net hier op die grond waar wijn is. Maar soos allemaal is excited en ek sê soos wat die heek. Hulle is goeie actresses. Dan begin hulle soos spring en val en land. Wie het met my idee opgekom? Wie het gedink skydiving is een goeie idee? En dan sê, Hoof Meisie. I landed gracefully. It was a victorious moment for me. Okay. Dan is Jackie alweer in tranen. Maar hierdie keer is het okay, laat sy al. I've been struggling throughout the day remembering a friend of mine, because he passed away a few years ago in a jump. Dan sal hierdie shot neem, waar die vliegtuig opsuig. Dan sien mens, hulle spring in Gordonville. I mean, Gordonville, maar sy vrou wil nie. Dan, wanneer allemaal geval het en niemand is dood nie, dankie toch, kies lief en ontomien vir een bykie extra tyd. Dan gaan hulle na hierdie cute plekje toe en hulle hou piekniek met die sonsondergang achter hulle en hulle hou handkies vast. Het had wel in, hè? Nee. Maar dit is about dit vir die romantische aspect van die date. Ek weet nie, dit was bykie awkward. En toe begin hulle praat oor hulle bola en jy kan duidelijk sien Lee begin stress, want hy is net soos, vir ek moet ek 50 beestel in die handen kry. How does it work? You give cows and cats, how does it work? Johan, dis about dit. Sy kry nie een roos op die date nie. Dat's die cocktail party. En dan Lee kom al aan en laat ons het begin gesels. Developing real love and true emotions. En dan vat hy vir Yuzan weg een kant toe en dit was kinda funny. Want soos, hy het gesoen, which was cute, okay. Want soos, go Afrikaanse meisie.
Maar Thalassina was soos hard en soos staccato, soos... En dan gesels hoof meisie met die kamera. Ek was net soos, wees net normaal. You're allowed to feel all these emotions. Sy is so elegant. En sy sal nie met 1-0 af video maak nie. Dan vertel sy tannie Michelle is onseker oor haar connectie met Lee en... Dis voorspelbaar. I don't believe that Lee and I have solidified any strong connection. Dan is daar die rose ceremony. En ons sien daar is soos net 'n paar rose. Dit beteken twee meisies gaan huis toe gaan. So, my favorites kry rose nog die hele tyd, want ek het hulle goed gekies van die begin af. Tannie Michelle gaan huis toe. Michelle. Maybe gaan sy huis toe, want toe sy hom ontmoet het, het sy haar rose en 'n koek vir hom gegee. I'ma just say it. Edith gaan ook huis toe. Edith. Sorry, you did not receive a rose tonight. En ek dink nie aan wat hy gesê het, Rustenburg is 'n small town, want ons almal weet mos, Rustenburg is huge. Ek was nog nooit eintlik daar nie. En dis dit. Dit was die episode. As julle van hierdie video gehou het, like hom. Subscribe op my YouTube channel, want ja, ek het een. Follow my op Instagram, like my page op Facebook, en ek sien julle volgende week met nog 'n recap.